es kom dit se finansiële hoof gepos na 'n bank gedreig het om sy skuld in te roep. Hoeveel skuld het ons staatsinstellings en vir hoeveel gaan ons regering met pa staan as dinge lelik skefloop? Die ekonom Dr. Rudolf Botha, asseblief na nou by my aan. Rudolf, baie welkom. Vertel vir ons net, hoe groot is die skuldprobleem by die staatsinstellings, die SOEs wil ons sê? Wel, daar's nog bitter min eintlik daaroor gerapporteer in die, in die laaste paar weke, want die ek moet nou eerlik wees ek het probeer om by die syfer uit te kom en volgens 'n bron is dit 775 miljard en volgens 'n ander bron is dit 467 miljard maar dit is nie waarborge So wat eintlik getrek het is alop is 308 miljard, maar hulle bates, die gesamentlike bates van die staatsbeheerinstellings is 1.2 biljoen rand. So die verhouding van skuld tot bates is, is nie 'n probleem wat my betref nie. Kom ons kyk net hoe die verskillende staatsinstellings se skuldvlakke en waarborge lyk. Like. Eskom amper 9 keer groter as die volgende grootste uh, blootgestelde entiteit Sanral op 350 en daar is in miljard rand, da, 350 miljoen rand. So waarborge het natuurlik nie alles reeds gebruik is nie hmm. en 'n totale blootstelling van so 218 miljard en so gaan dit antwoord by SA Express op 1,1. Langes trou dit is doch nie in beginsel 'n probleem, nê, dat Eskom of Standard of ISAL skuld het nie. Nee, hoe genaamd nie, want hierdie uh, hierdie aanstellings hulle uh, word natuurlik 'n uh, in gedeel in drie skedules skry hulle 2 3a ah, nog iets in en, en daar is spesifieke voorwaardes uh, uh, wat wat gekoppel is aan hulle aan hulle vermoë om te kan geld leen nie almal van hulle kan sommer net geld leen jy hulle moet 'n redelike string voorwaardes voldoen. Goed, maar om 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 'n kragstasie daboos is met Dupee of Kusile en mm dan -hmm. so moet jy iewers kan halt leen en dit lyk of leners uitleeners besig is om 'n bietjie gespanne te raak Rolof oor die gehalte van oorsig en bestuur by die staatsinstellings te dalk onwillig is om in die toekoms weer geld te leen vir van hierdie organisasies en dog selfs hulle leenings wil terugtrek die ontwikkelingsbank van Suid-Afrika. Dit klink vir my so dreig iemand gemaak van sy, oor sy 15 miljard rand lenings um, aan Eskom. Hoekom is hulle besig om gespanne te raak die leners? Wel daar's nogal voor die hand liggend, 'n swak bestuur. Want as jy vir iemand sê dat ehm um, 'n kragstasie gaan X bedrag kos en hy kos uiteindelik 2 keer of 3 keer soveel. Uh, en daai geld moet dan geleen word in 'n tydperk waarin wanneer 'n land soos Suid-Afrika begin het om baie energie-doeltreffend te raak en uh huishoudings soos ek dink jy en ek ook na gasstoestelle oorgeskakel het eh uh, sodat hulle omsed eintlik eh uh, begin daal die koste van hernubare bronne het geweldige sak en daar is absoluut geen plek vir kernkrag in die volgende 30 jaar in hierdie ekonomie nie want dit is ongelooflik duur en 'n uh, kombinasie van hierdie faktore ek meen dit is net so goed jy kry oortrokke bankrekening by, by uh, fasiliteit by jou bank sê maar vir 100 000 rand Maar jy skryf cheques uit, ek weet dit bestaan seker nie eintlik meer nie, maar kom ons veronderstel jy begin jy jy, jy, jy doen nou in een dag 'n uh, 200 000 rand se EFTs, dan gaan die bank mos nou baie ongelukkig raak. En dis die onvermoë om te kan bly by dit wat begroot is en as gevolg daarvan verliese te maak. Dit is die groot probleem. Hulle hey, uh, het 'n Eskom eens rapport so na berei het om omtrent nie meer 'n lopende saak nie. Hulle het net bietjie meer as 20 miljard rand in die bank wat vir my en jou nog 'n vreeslike klomp geld klink, maar net om hulle operasionele uitgawes uh, te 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 dek, um, is dit omtrent nie genoeg nie vir hoe naby es Eskom aan die afgrond waar hy nou die tesourier dit met gaan om te sê help ons met miljarde, honderde miljarde rand selfs om um, se skuld wat die banke skielik by ons opheys. Die organisasie het baie duidelike omswaai strategie nodig baie vinnig. En ek is oortuig daarvan weens die waarborge wat hulle het van 'n reëse hoeveelheid kontant inkomste elke liewe maand. Ek het 'n stukkie grond by Brits. Ek moet hulle elke maand R2000 betaal net om krag daar te kan hê. Jy weet ek gebruik omtrent R20 se krag, maar dit kos my R2000. Uh, dit is uh, vir, vir mense met die regte vaardighede. Hulle sal Eskom wat my betref binne 12 maande heeltemal kan omswaai. Maar dan net mense, dan sit mense met die onbevoegdheid. Die onbevoegdheid in die bestuur van party van hierdie instellings is asemrowend. Vat uh PetroSA as 'n voorbeeld. 14,5 miljard rand verlies in 1 jaar en groot bonusse vir die baashou in dieselfde well, uh, jaar. Ja, ek kan nou ek het nou nog nie daai ingesien, maar dit is absoluut belaglik. Jy weet nou net net ehm um, net betrou SA en ISAL se 4,5 miljard in die ongemagtigde uitgawes van die RC munisipaliteite. As jy dit bymekaar tel, net daai 3 items, kan jy 650 000 HOP huise bou en 220 000 werksgeleenthede skep. En dit is wat ons regering veronderstel is om te doen. Maar die bestuur is die probleem, die bestuur van hierdie instellings. So maar dit word geduld deur die ministers uh, Gigaba by Tsiri en Lynn Brown by Openbare ondernemings Roloff omdat uh, Eskom is vir jare al gebruik as 'n uh, spaarfarkie van die Goopdas. Dit is 'n uh, plek om te plunder vir Zuma se sekurite. Uh, is daar enige teken dat die geduld binne die regering besig is om op te raak vir die wanbestuur of beskou hulle dit eintlik as 'n uh, goeie bestuur in hulle politieke belang? Dus dit ek is ons verdink dit is 'n probleem. Want ek is oortuig daarvan dat dan in die volgende paar weke en selfs maande sal daar inligting uitkom via hierdie lekkasies van die eposse wat verifieerbaar is uit die afdeling saakheid. Uh wat sal aandoon dat die aanstellings, baie van die aanstellings in baie van die staatsbeheerde instellings is gemaak uh um, deur middel van insette on, onbehoorlike insette. Kom ons stel dit so. En en nou sit jy met 'n situasie dat kaderontploeng en soort ekonomiese bemagtiging het nou saam kragtige snoer uh om dit, dit vir hulle relatief maklik te maak om mense aan te stel wat nie noodwendig bevoegd is of gekwalifiseerd is om daardie werk te doen en nou sit mense met hierdie resep verliese. Kom ons kyk gou na die oplossings. 2 uh, goed ons het min tyd. Die parlementêre portfolio kommentie um, wat spesifiek kyk na Eskom en ander voorvalle van staatskaping, dink jy dit kan soos in die geval van die SAIK, ehm, um, iet Eskom die vuur laat voel en miskien hulle tot uh, tot inkil het kom. Die aanstelling soos Eskom het Dit dit om ooms, om swaai strategie nodig. Hulle het nuwe direksies nodig. Hulle het direksies nodig van mense wat die wat, oor die vaardighede beskik wat verstaan waaroor gaan 'n elektrisiteitsretikulasie netwerk. Maar die finansies agter dit verstaan, die ingenieurswese agter dit verstaan. En dan dan ek, ek waarborg jou, binne maande sal daar die organisasie reggelik. Maar minister word. Lynn Brown dank haar persoonlike assistent af vandag maar los die Eskom direksie in plek reg. Ja dit is 'n jammerte. Die dinge neem ongelukkig stadig, dink ek my. Net hoeveel hier Freedom Krag Roloff het die uitleners vir wie ES kom soveel geld skuld. Soos die Ontwikkelingsbank van Suid-Afrika kan hulle politieke druk plaas op die staatsinstellings om alles sorge uit te sorteer. Beslis, ek het geen twyfel daaroor trek nie al is dit ten minste die obstakels van drie gemeente wat uiteindelik nou neersal gaan vind by die kredietgraderers. Want hy is soos ons almal weet Ons ons is net net nog beleggersgraad uh, op op uh, buitelands gedenomineerd en randskuld by Moody's. Net op randskuld, maar dis al 89% van die totaal by by S&P en Fitch is maar 'n klein organisasie, mense. Hoef jou nie veel uh, te veel in hulle te steur nie. En en indien dit sou gebeur in teorie, dan gaan alle belastingbetalers in hierdie land meer moet betaal vir die staatsskuld. Rough bye bye, dankie. Blydiks Google en gespreek is net hierna terug.